maak 'n weg vir my. Ek weet nie aan die wêreld behoort nie, ek glo die mense het nie die laaste woord nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. O nee, ek is nie bang nie, ek het nie 'n gees van vrees ontvang nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet dat ek nie aan die wêreld behoort nie, ek glo die mense het nie die laaste woord nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ja, ek weet die Here hoor gebede, hy ken die pyn van hierdie lewe. Ons moet dit aanhou bid en nie moed verloor nie. Ja, ek weet ons God het groot genade, vergifnis en trou in die hart van die Vader. Ek weet hy sal ons bede hoor. O nee, ek is nie bang nie, ek het nie 'n gees van vrees ontvang nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet dat ek nie aan die wêreld behoort nie, ek glo die mense het nie die laaste woord nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ja, ek weet die Here hoor gebede, hy ken die pyn van hierdie lewe. Ons moet nie aanhou bid en nie moed verloor nie. O ja, ek weet ons God het groot genade, vergifnis en trou in die hart van die Vader. Ek weet hy sal ons bede hoor. O nee, ek is nie bang nie, ek het nie 'n gees van vrees ontvang nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet dat ek nie aan die wêreld behoort nie, ek glo die mense het nie die laaste woord nie. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Ek weet die Here maak 'n weg vir my. Welkom, u is ingeskakel by ons webkerk. Ons vertrou dit gaan goed met u. En ons wil vir een en elkeen sê, baie dankie vir u ondersteuning en liefde. Weet, ons is net 'n oproep weg. Het is so wonderlik om hierdie reënval te hoor. Ek glo, daar gaan 1 of 2 mense bietjie sukkel om in te skakel, maar ons gaan aan met die program. Ek glo, u sal saam met my stem, dat die koms van die Here al hoe nader kom. En ons is opgewonde as kinders van die Here om uit te kyk vir daai blye dag. Maar wanneer ons kyk wat gebeur in die wêreld en selfs wat ons ervaar hier in Suid-Afrika, kan ons sien dat dit alles is besig om reg te maak vir die eindtye. Maar vir ons wat dit van die koms van die Here verwag, is dit opwindend. Maar soms wanneer ons kyk wat gebeur om ons en rondom ons, kan daar benoudheid en vrees intree. Maar ons weet, en ek wil u vanaand verseker, dat die Here sorg vir sy kinders. Hy is nog steeds in beheer en hy sal ons nie verlaat of alleen laat nie. En so wil ek met u 1 of 2 gedagtes deel, wat die Here op my hart kom lê het. En sien, ons het vanoggend so mooi gehoor, deur die woorde van pastoor Lou, dat soms bevind ons in omstandighede waarvoor ons nie gevra het nie, en ons beland in 'n situasie wat ons nie kan beheer nie. En dan wil die menslike natuur inspring en iets daaraan doen. Maar ons hande is afgekap weens die omstandighede. Ons hande het slap geword. Maar dan wil ons dit doen deur ons vermoë en ons krag. En dan moet ons hierdie moeilike daad doen om oor te gee en die Here vertrou. Kom ons gee eerder oor aan die Here en kyk wat hy daarmee kan doen. Kom ons hoor wat sê God se woord vanaand oor hierdie onderwerp. As ek dink aan Spreuke 7, dan vind ons hierdie gedeelte waar die skrif sê, bind God se woord en sy gebooie aan jou vingers, en dan sal jy lewe. Die skrywer antwoord homself, hy sê, as jy hierdie goed doen, sal jy lewe vind. Wanneer ek aan hierdie skrifgedeelte dink, kan ek nie anders om te dink aan gebed nie. Wanneer God se gebooie en sy woord aan my vingers gebind is daar 2 goed wat uitstaan. Heel eerstens, kom ek nie uit my eie krag nie, maar ons is afhanklik van die Here. Daarom bring ons
ons omstandighede na hom toe. Want tweedens, en dis die belangrikste, want hy is in staat om iets daaraan te doen. Hy is die een wat gesag het en mag het om ons te help. En so, wanneer ons dit aan ons vingers bind, dan herinner ons onsself aan God se beloftes, wat hy gesê het, hy is die waarmaker van sy woord. En ek wil hê u moet saam met my huisbesoek doen vanaand, aan 'n skoonma, Petrus se skoonma. En ek kan glo, u kan 1 of 2 grappies dink, maar ons gaan nou nie vanaand daaroor gesels nie. Maar ek wil u nooi om saam met my huisbesoek te doen, waar die Here hierdie omstandighede gebruik, hierdie geleentheid gebruik, om vir die disippels 'n geestelike waarheid oop te breek, om iets te leer uit hierdie omstandighede. En ek wil hê u moet saam met my blaai na Markus 1, vers 30 en 31, of u kan volg hier op die skerm, soos wat u dit nou gaan vind. En daar staan geskrywe, en die skoonmoeder van Simon het siek gelê aan koors, en dadelik het hulle hom van haar gesê. Sien, die ander evangelies fokus ook op hierdie gedeelte, en hulle sê, hulle het eers Jesus se raad gevra, voordat hulle van hom of van haar vertel het, en gesê het dat sy siek was. Vers 31 sê, daarop gaan hy na haar, en neem haar hand, en rig haar op. En dadelik het die koors haar verlaat, en sy het hulle bedien. Almagtige Vader, so kom ons op hierdie wonderlike aand, en ons buig voor u, want ons weet, u is die koning van alle konings. En Here, so vra ek, laat u hierdie woord sal oopbreek, laat dit lig sal skyn in hierdie omstandighede, dat ons weet, u is die een wat met ons deel, en ook ons lei, is my gebed in Jesus se naam, amen. Weet, as ons hierdie skrifgedeelte lees, dan hoor ons 'n hart van 'n diensknegt. Want Jesus het aan sy disippels gesê, ek het nie gekom om bedien te word nie, maar ek het gekom om julle te bedien. Jesus wys hier iets in hierdie paar verse. Weet, Matteus skryf, hy sê, en hy fokus daarop, hy sê, toe sy in haar omstandighede beland, toe kon sy nie opstaan nie. Weens haar omstandighede was sy plat in die bed. Maar hier kom die Here, en hy kom na haar toe, en hy raak haar aan, daar waar sy is, in haar omstandighede. Dis vir my so 'n mooi eienskap van God. Hy sê, maak nie saak waar ons is in die lewe nie, maak nie saak waar ons onsself bevind nie, God se arm is nie te kort om ons te help nie. En wat so wonderlik is, dat die Here haar hand aangeraak het. Sien, die eienskap van wanneer iemand sy hand uitstrek na jou en na my toe, is dit die een wat leiding vat. Want wat Jesus hier kom doen is, hy verklaar en hy sê eintlik aan hierdie vrou, ek neem nou oor. Ek sal die een wees wat jou oprig en jou in 'n rigting vat. Die een wat die hand vat, is altyd in 'n afhanklike posisie, waar ons oorgee aan die Here. So as ek die Here se hand vat, gee ek oor aan hom en sê, Here, lei u my. Nie meer my wil nie, nie meer my insig nie, maar ek gee oor aan u. Wat so wonderlik is van Lukas, wanneer hy na hierdie skrifgedeelte kyk, dan praat hy en hy fokus oor God se gesag. Ons sien dit in die vorige hoofstuk, in hoofstuk 4, waar hy versoek was, waar Jesus dan kom wys, hy is bo omstandighede, hy is selfs bo die menslike uitdagings, en daar waar ons nood is hy die een wat sy hand uitstrek na ons toe, want God se hand is oop vir sy kinders. As ons kyk in Hebreërs 12, dan praat die skrywer daarvan, hy sê om te volhard onder die omstandighede. Dan sê hy heel eerste om jou oog op Christus te fokus, om jou oog op die Here te hou, want hy is die volëinder van ons geloof, want hy weet waartoe ons moet gaan. Want toe sy daar opstaan, kon sy doen wat sy moes, en sy het hulle bedien. Ek wonder by myself, of toe Petrus weer aan hierdie skrifgedeelte dink, in 1 Petrus 5. Ek wonder of Petrus sy gedagte by hom was, toe hy gedink het, wat het Jesus by hierdie huisbesoek kom doen. Want die 1 Petrus 5 vers 6 sê, verneder jou onder die kragtige hand van God, en hy sal jou op die regte tyd oprig. Dan gaan hy verder, hy sê, verwerp alle bekommernis op hom, want hy sorg vir jou. Wat 'n mooi skrifgedeelte. Maar ek wonder of Petrus baie daaraan gedink het.
as God se hand oor my is, wie en wat kan teen my wees? En ek wil u vat na nog 'n bekende skrifgedeelte toe in die Ou Testament, waar ons lees van 'n man met die naam van Elisa. Elisa is hier in hierdie skrifgedeelte 'n tipe Christus. Sien, Israel was onderdruk gewees, 'n vyand het opgestaan, wat bo hulle krag was. En hulle het vir raad gevra, en so het hulle met mekaar, onder mekaar gesels, en Elisa se naam het opgekom. Nie omdat hy 'n wonderlike persoonlikheid gehad het nie omdat hy so wonderwerke gedoen het onder die volk nie, maar sy naam het opgekom, omdat hy die hande van Elia, sy vorige mentor, gewas het. Omdat hy 'n dienskneg was. Hy het geweet hoe om te bedien. En hier in hulle nood het hulle nodig gehad dat iemand hulle hand uitstrek na hulle toe en 'n helpende hand vir hulle gee, sodat hulle hier kan uitkom en te doen wat die Here bedoel het, om te doen wat God in plan het en in staat is om te doen. Maar sien, Elisa het gevolg tot op die ou einde toe. Sien, Elia het 3 keer aan Elisa gesê, wil jy nie omdraai nie, wil jy nie teruggaan nie? En hy het gesê, nee, ek volhard tot op die einde toe. Geen omstandighede het voor hom opgestaan en hom laat omdraai nie. Hierdie omstandighede het hom laat volhard en gesê, ek wil wees tot met jou op die einde. En ons weet toe Elia opgevaar het sy mantel agtergebly. En hier het Elisa sy mantel opgetel en gesê, ek aanvaar dit, ek neem dit aan. Want die Here Jesus sê dit in sy woord vir ons. Hy sê, die wat bemoeid en belas is, kom na my toe, want my las is lig. Sien, die Here se hand is oop vir sy kinders. Weet, baie keer wanneer ons deur omstandighede gaan, dan dink ons en ons wonder by onsself, is God se hand nie dalk teen ons nie? Waar is die Here se hand in hierdie saak? Maar ek wil vir u sê, die Here se hand is oor ons en by ons. Weet, u het dalk hierdie klip gesien wat op die sosiale media rondgaan, waar die man praat, hy sê, wat is in jou hand? Waar hy hierdie eenvoudige voorbeeld gebruik, hy sê, as jy kyk na 'n pen, weet, in my hand beteken dit niks nie. Maar kom ons gee hierdie pen vir 'n skuldenaar, en kyk wat hy daarmee kan doen, ekskuus tog. Weet, kyk na 'n cricketkolf, in my hande is dit 'n nagmerrie. Maar gee dit vir iemand soos AB de Villiers, dan moet jy buite die stadion staan, want kyk wat kan hy daarmee doen? Gee 'n golfstok vir my in my hande, dan moet almal duik en vlug. Maar gee dit oor aan iemand wat iets daarmee kan doen, soos Tiger Woods, dan sal jy verbaas staan. Weet, en dan kom die Here. Weet, en spykers in my hande beteken niks nie. Maar kom ons sit hierdie spykers in die hande van ons verlosser, Jesus Christus. En kyk wat doen hy daarmee. En sê, want ons saligheid lê in hom. En Christus het gesterf en sy hande was oop vir u en vir my toe hy gesterf het. Want hy nooi almal uit, hy sê, kom na my toe. Ek is die een wat in staat is, ek is die een wat gesag het om iets hieraan te kan doen. Sien, die Here se hand is oop, selfs wanneer ons dink aan die nagmaal, toe hy die brood gevat het en dit gebreek het en dit uitgedeel het aan sy disippels, was sy hande oop vir sy mense. Selfs wanneer ek die dag Jesus aanvaar het as verlosser en saligmaker, is my naam in sy handpalm ingegrafeer. God se hand is oop vir sy kinders, want as God se hand toe was, kon ons dit nie sien nie. En so wil ek u nou vat na 'n laaste gedeelte toe, en ek wil begin afsluit. Na 'n bekende verhaal in 2 Konings 4, waar ons weer Elisa vind, en 'n vrou is in nood. Sy het niks in haar huis gehad nie, sy het net skuld gehad. En die mense is besig om aan haar huis te klop, en hulle wil begin kom vat, om hierdie eis van hierdie skuld kan afbetaal. En Elisa vra, en sê, wat het jy in jou huis? En sy sê, ek het niks nie. 'n Tienerseun verstaan dit baie goed, wanneer hy na 'n yskas kyk. As hy daai deur oopmaak, en kan hy gou vir die ouers sê, pa, ma, hier's niks in die yskas nie. En kort kyk hy daarna, want hy wonder en hy hoop, dalk het iets ingespring, of dalk het hy iets uitgelaat of misgekyk. Maar hierdie vrou sê, al wat waardevol is in my huis, is net hierdie houer olie.
En Elisa sê, dit is genoeg. Gaan lee kanne, u ken die verhaal so goed. En sy begin hierdie olie, hierdie houer van olie, oor te gooi in hierdie kanne. En daar word 'n wonderwerk waarvoor haar oë. Wanneer sy oorgooi, het hierdie olie in haar kan nie leeg geword nie. En sien, die Here het 'n mooi manier om vir ons iets te wys. Wanneer ons dood sien in 'n saak, sien hy lewe en hy maak 'n weg. Wanneer dit voel dit is min in ons hande, kom ons gee dit oor aan die Here en kyk wat hy daarmee kan doen. Vra 'n Moses. Moses het rondgeloop met 'n staf. Hoeveel wonderwerke het deur sy hande nie gevloei nie, deur sy hande nie gegaan nie. En daarop kan ons baie noem. Vra 'n Dawid, wat paar klippies opgetel het, terwyl 'n reus voor hom gestaan het. Jy sien, maar hulle kon iets doen, is om oor te gee. En sê, Here, ek vertrou U. Want toe Dawid daai slingerveld vat, en hy daai klip gooi, toe gee hy oor aan die Here. En die Here het presies geweet wat om met daai klip te doen, sodat daai reus plat voor hom neerval. En so nooi ek u uit. Jy sien, die Here se hand is oop vir u en vir my. Sy hand is nie te kort om ons te help nie. Maar die Here sê, vertrou my. Gee oor, los dit aan my. Want wanneer ons hande oop is, kan ons weer ontvang. En so wil ek hierdie gedagte by u los en saam met u bid. Here, so kom ons in u groot en heilige naam. Here, want daar's 'n posisie alleenlik aan u gegee, wat geen persoon, geen dier of geen enige ander wese kan vat nie. En dit is al die mag en gesag kom na u toe. Want u is die lewendige skepper God. Here, u sit aan die regterhand van die Here. En ons sê vir u dankie daarvoor, dat u hand vandag nog oop is vir ons. Dankie dat u hand uitstrek vir een en elkeen wat luister en sê, Here, ons kom vanaand in u naam en ons wil net oorgee. Here, want ons kan dit nie uit ons eie uit doen nie. Dit lyk min in ons hande, maar ons weet as ons dit oorgee in u hande, kan daar wonderwerke gebeur, kan daar iets besonders kom. Want u maak die uitnodiging en sê, vat my hand. En Here, daarom kom ons en ons maak hierdie keuse en ons neem u hand en sê, Here, lei my in hierdie tyd, in hierdie uur, is my gebed in Jesus se kosbare en heilige naam. Amen. Baie dankie geliefdes, dat u so aandagtig na my geluister het. Mag die Here u ryklik seën. Ons gaan nou saai in die koninkryk van die Here, en u gaan nou sien op die skerm wat volg, hoe om 'n bydrae te maak tot ons gemeente. U sal sien, heel eerstens is die EFT metode, wat al bekend is by u, by Standard Bank, Volle Evangelie Kerk Sinoville, en daaronder vind u die rekeningnommer. En dan ook ons Zapper metode. Dit is iets niets by u het nou dit gesien op die skakel van die gemeente, hoe om daar in te sluit en hoe om dit te kan doen, maar ek herhaal net weer eens hierdie vir u. Daar vind u nou die Zapper kode. Baie dankie vir u ondersteuning en samewerking. U moet 'n mooi en 'n geseënde aand hê en mag die Here se guns op u ryklik rus en u met 'n wonderlike week ervaar.